Goeiemôre. Die Here sê daar in, is dit nou Jeremia of Jesaja 41 vers 10. Jy moet 'n bietjie jou Bybel vat en gaan kyk. Is dit nou Jesaja of Jeremia? 41 vers 10. Hy sê, moenie angstig rondkyk nie, want ek is jou God. Hy begin om te sê, moenie vrees nie, want ek is by jou. Moenie angstig rondkyk nie, ek is jou God. Dan sê hy ook, help ek jou. Hy's by jou. Hy wil met jou hierdie week wees. Jy het baie challenges die week. Miskien is jy die eienaar van 'n besigheid. En jy weet jy moet jy toemaak, jy weet jy moet jy iemand afdankie. Wysheid kom van God af. Gaan sit stil, agter jou lesenaar, kry jou Bybel, lees, vra wysheid, en hy sal jou lei. Jy challenges miskien met jou kinders, met pa, ma. Jy weet nie waar moet jy hulle in die ouer huis sit, moet jy hulle self versorg. Wat moet jy doen? Dis maklik vir mense op die kantlyn om iets te sê. Die een geval moet jy hulle nie insit nie. Die ander geval moet jy hulle insit. Gaan na God toe. Hy sê, kyk nie angstig rond nie. Ek is jou God. Ook help ek jou. God staan nie daar met 'n sweep en sê, ek wil jou nie help nie. Ek wil net kyk as jy 'n fout maak, wil ek jou pak gee nie. God is 'n liefdevolle God. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het. Sodat elkeen, wit, swart, bruin, Chinees, Japanees, almal, elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ja, moenie met hierdie God spot en krap oor genade nie. Jy kan nie aanhou sonde doen en dink jy kom in die hemel nie. Dit gebeur nou nie so nie. Maar hoor gou mooi. Hy sê, moenie angstig rondkyk nie. Jy's bekommerd oor jou brood. Jy's bekommerd oor werk. Jy's bekommerd oor baie dinge. Los die sonde, nader tot God en hy sal jou help. Daar's nie 'n ander manier nie. Hy sal jou help. Maar los dit wat van Satan is en nader tot God. Hoeveel mense hoor ons wat sê, ek moet nou rook want dit maak my kalm. Nee, ek moet Bybelverse lees want dit maak my kalm. Nee, ek moet 'n drankie drink want dan die wêreld is so onrustig om my. Nee, ek moet die Bybel vat en lees want ek is kind van God. Ek is nie kind van die duiwel nie. So ek wil vandag vir jou sê, moenie angstig rondkyk nie. Maar baie loop in die sonde, bly saam, baie oreer, baie kyk porn, en so kan ons aangaan. En dan wil hulle ook die skrif aanhaal, ook help by my, ek hoef nie te vrees nie, my God is met my. Nee, jou God miskien van porn, en jou God van drank en rook is miskien met jou. En hy gaan jou beslis nie help soos die God van die Bybel nie. Maar die God van die Bybel wil jou help. Maar hy sê nie, ek gaan jou seën, jou longe, terwyl jy dit verkanker voorberei nie, met 'n sigaret nie. Ek sal jou seën, terwyl jy wil emfyseem hê nie. Nee, hierdie God wil ons help. Hy wil goed wees vir ons. Daarom 1 Johannes 1 vers 9, bely ek my sonde vandag. Ek nader tot God, ek vra om vergifnis. Ek skud dit af, en ek nader die Here. En hy maak 'n verandering vir my, in siel, gees en liggaam. Mag die Here jou vanoggend seën, mag hy jou hierdie week seën. Gaan so 'n bietjie terug. Ek sien daar sê iemand, die mens sal altyd verskoning soek. Jy is waar. As ek net kyk, hierdie laaste week, so sulke kort videoetjies, en julle kan rus terugkyk, en dit gaan kyk, hoeveel mense vloek. Nie laat ek my daar aansteer nie. Ek kyk na die hoë getal mense wat sê, amen, dankie, dit het my lewe verander. Maar hoeveel vloek? Wat is dan fout in so iemand se lewe? Het sy ouers hom kwaad gemaak? Het iemand hom seer gemaak? Hoekom? Oor die naweek bid ek vir iemand. En toe kom begin vra, voordat jy vir iemand bid, moet jy met sy agtergrond ken en 'n bietjie vra.
toe raak hy onstuimig, en hy wil nie verder laat ek vir hom bid nie, en hy gaan te kere, want iemand het hom kwaad gemaak. En dit snaaks as iemand jou kwaad maak, dan soek jy 'n slaansak. En baie keer die persoon wat vir jou bedien, vir jou bid, hy raak sommer die slaansak. Ek het gekyk 'n tyd terug, toe ek op die voorblad van die rapport was, oor autisme. God genees 'n autisme kind. Presies soos in die Bybelse tyd. Jesus genees iemand, daarna skel hulle hom. Presies so. Hoekom raak jy kwaad? Omdat toevallig die naweek het ek weer met daai seun gesels, hy's 100% gesond. Hoekom raak jy kwaad as God iemand genees? En toe sit baie mense, en ek verstaan jou frustrasie, as jy met 'n kind sit wat siek is, 'n kind sit wat nie reg is nie. Maar moenie die boodskapper kiel nie, moenie die boodskapper aanval nie. Vra liewerster, help my, ek wil ook gehelp word. Maar ja, die Here is lief vir julle, die Here gee om vir julle. Siel Kokemoer sê, ek het vriende verloor, oor ek teen rook en drank praat. Ek wil nou net vir een ding sê, Cecile, ek is nou seker die prediker wat die meeste daaroor preek, omdat ek die meeste sukses daaroor sien. Daagliks mense, honderde van my sê, dankie, ek het opgehou rook, dankie, jy het my gehelp van longkanker, dankie, so ek is lief vir mense, dan preek ek daaroor, baie sal nie daaroor preek nie, want hulle is bang vir aanstoot gee. Hoe kan jy iemand aanstoot gee as jy kanker en emfyseem van hom al wegvat? Maar okay. Maar dit beteken nie, jy moet in jou familie, elke dag, as jy ou sigaret opsteek, gou hom. Sigaret opsteek, gou, dit moet jy ook nie doen nie. Praat een keer met hulle, en kry dit klaar. Ek praat nou baie, want ek is op 'n platform, wat kort nuus opklim. So dit is 'n ander saak. Maar moenie mense in die huis looi, heeltyd oor die sonde nie. Praat met hulle, bid daaroor, en dan is dit dan is dit in hulle hande. Nou ja, ek gaan net vir ons bid vir hierdie week, en dan gaan ek gou hier 'n paar dinge doen. En dan ry ek en my vrou terug vandag, met die lorry teen 80 km/h, so julle kan vir ons bid. Ons sal seker namiddag 5 uur by School of Fire aankom. En dan vertrek ons die naweek, na Windhoek, Okanja, en ja, as mense vra, dit is klaar geboek, alles, daar is nou nie optrede plekkie, daar is nie, en ons gaan rus ook 'n bietjie, so ons vat nie optredes hierdie keer nie, alhoewel ek oral waar kom praat ek oor Jesus, maar Namibië mense kan ons nooi vir latere jaar, of vir volgende jaar, maar okay. Ja, mense gryp na drugs ook, dit is waar. Baie gryp na skinder, praat sy probleme met skinder weg. Baie mense gaan onder 'n wet. En hulle, ja, ek gaan nou nie vanoggend daaroor praat nie. Ek wil net sê, hy sê hy wil jou help die week, moenie angstig rondkyk nie. So dit beteken moenie kyk, gaan die Shangoma my help nie, gaan die depressiepille my help nie. Nee. Hy sê, ek is jou God, hoe help ek jou? Hy wil vir jou goed wees. Die Here seën vir jou. Ons gaan nou, net om laaste te sê, ek gaan nou doringlose turksvyblare, so oor die 100 ook hier kry, wat ek gaan plant. Dit is goed wanneer die blommetjies kom, die bestuiving kom, so ook in die Christen wêreld. Môre is, as mense by Jesus uitkom, val die sonde self af. Dis waar. As jy waarlik God dien. Maar hoor gou mooi, die Bybel sê nie so nie. Die Bybel sê, jy moet dit bely. Jy moet bely, maar jy's reg. Maar hy sê, ons moet dit noem. Ek weet nie waar kom die teorie vandaan, jy moet nie meer oor sonde praat nie. Jesus het daaroor gepraat. Maar okay, ons gaan nou nie daaroor debatteer nie. Hier is weer 'n William scammer. Blok hom sommer nou. Blok hom en rapporteer hom. Dat ek hom net gou ban. Blok hom net daar, want dit is 'n duiwel. You are from the devil, William. Sir, you are a scammer, you are from the devil. May God stop you in your steps in Jesus' name.
Maar oké, dat ek net klaar voltooi en dan bid ons. Ons gaan turksvy blare, doringloos wat is om kruisbestuiving te doen met die ander en dit maak die saak net beter. So moet ons ook kruisbestuiving doen onder mekaar. Ons moet mekaar vertel en bemoedig van Jesus Christus. En dan wil ek tog sê, daar's mense wat kort vra, waar kan hulle hierdie Itolla via poeier koop? Dit is uitstekend, dit is organies, dit is natuurlik, dit is nie 'n chemiese produk nie. Het kom met die turksvy blaar uit, op reg tyd geoes, reg droog gemaak, alles. Dit is 'n ontsettend duur proses om hom reg te kry. Hy's op tanninshop.co.za. En dit werk regtig vir gout en vir inflammasies, alle inflammasies, en dit help vir blaasinfeksie, alles. Ek sit hom gou vir julle aan neer. tanninshop.co. Ons kan net nie voorgebly nie. In die winter is hier so, ons sal hom, maar tans is hy goedkoop, hy sal binne 2 maande opgaan. Mense, dit is werklik iets besonders, is natuurlik, eet hom met yoghurt of jy maak tee, maar nie daarop nie. Ek wil terugkom te sê, moenie angstig rondkyk nie, want hy sorg vir jou. Hy wil vir jou gee. Maar met sigaret in die hand, selfoon in die hand, bedel, wil jy nie vir my brood gee nie. Mense, stop daai mentaliteit. Ons gee vir armes, maar stop daai mentaliteit, terwyl jy brood kon gekoop het met jou sigarette. Rook jy liewerster, koop drank, en dan bedel jy vir kos. Stop daardie mentaliteit. Ek kry dit daagliks, oor die 100 of 200 hier op my WhatsApps, en dit blok, laat ek hier by ander uitkom nie. Vader, seën al hierdie pragtige mense, laat hulle 'n wonderlike week hê, en dankie dat u sê, ook help u ons, en dat u ons sal help, in Jesus naam. Kyk terug op die page, en luister na die kort boodskappe.